Ek dink wat ek baie exciting is, en jy sal nou 'n bietjie meer daarvan weet, is maar dat die sport en goed weer aan die gang is vir 'n slag. So Dit was nou redelik stil. Hulle het nou lekker lank vakansie. Eers die eksamen, toe die vakansie, so die sport was redelik stil, maar hulle het sommer afgeskop. Ek weet die NSSR liga het hulle oefenkamp gehad laas naweek of 2 naweke terug. Oor daai paar vakansiedae. So dit het goed gegaan daar. Hulle was lekker bedrywig. Ek dink is die onder 15s en onder 19s. So die eerste spanne in die onder 15, so hulle was sterk aan die gang. Ja, ag, en dit, ag, jy weet, NSSR tyd is vir my gunsteling tyd van die jaar. Ek love die rugby en ek love die gees wat saam met dit gaan, en ek meen, hulle het nou hierdie jaar, soos as jy vir my vertel van oefenkampe en so, dan skok dit my eintlik so 'n bietjie, want dit is alles goed wat nie laas jaar daar was nie, en dit maak my net so gelukkig, want dit beteken dat ons het laas jaar het MyZone 'n ongelooflike contribution gemaak tot die NSSR vir die ontwikkeling van rugby en jeugrugby, en dis net vir my so goed om te sien dat daai ontwikkeling